Ons kombi lewe. Ons huis op wiele. Die see roep ons, ons hart se spieële. Van 'n Langebaan tot Mosselbaai is somer, dis vry. Dis ons albei. Oké, julle, welkom by aflewering van Tas op Wiele in die living room of in ons studio. Ons het juis vir julle die realiteit van 'n ou VW Kombi en die drie waarhede van vanlife is een van die redes hoekom ons nou hierso sit, want hulle moes parte maak. Ons sou die naweek weggegaan het om vir julle 'n lekker on the road video te bring, maar ja, ons moes die passers en draaiers het parte gemaak. Ja, so ons kan nou nie, ons kombi is nie hier nie. Die eerste punt is juis daaroor. Dit is nie net inklim en ry nie. Nee. So die realiteit is 'n klein bietjie anders. Nico sal vir julle mooi kan verduidelik. Hy weet nou baie, maar dit gaan baie oor preventative maintenance. As jy in plaas van dat hy uitmekaar uitval en jy dit nie regmaak nie, ons probeer die kombi nou gesond kry tegnies. Ja, is 'n mooi woord, gesond. Gesond kry al vandat ons haar gekoop het, want daar was so baie werk dat ons het die kombi in Junie gekoop, ons kon in Desember vir die eerste keer weggaan. En nou stukkie vir stukkie die werk, nou is hy so groot hier. Dit is nie altyd groot nie. Dis klein, maar dit kan nou en dan groot wees. Ja, jy begin by die mees belangrikste en dan werk jy jou af tot die minst, nie dat daar min belangrik is nie, maar ja. Een ding wat ons ook voel belangrik is, is bly by een mechanic. Dan weet jy altyd wat in jou engine aangaan. Ja, ek is al by Louis vir 20 jaar maklik. Ons was SANSAP af op skool en ek is baie happy met hom. Louis Nisno Motors Paarl. Details in die besonderhede onder. En ja, altyd en dan ja, kry vir jou een mechanic en bou 'n verhouding met hom. Maar ja, dis deel van die avontuur en dit is nie altyd lekker die geduld. Geduld is ook altyd partykeer 'n ding wat ons nie wil hê nie. Dis nie, maar ons moet, want partykeer kan dit tot 2 weke vat, afhangende van wat die werk is wat gedoen moet word. Ja, goeie punt, en of hulle die part moet soek en of, want parte op die ou 1800 kombi is maklik om te kry, want daar's niks fancy in nie. Maar van die parte, soos byvoorbeeld nou die bushings wat gedraai moet word vir die steering, is iets wat jy nie net by die kar Pick n Pay kan koop nie. Nee. En Punt nommer 2. Punt nommer 2. Die droom van digital nomad wees. So baie mense droom van voltydse vanlife. Baie mense is ons mense, dis die mense wat hier sit. Ja, dis soos hierdie mense. Die hond het nie 'n keuse nie. Nee, maar sy geniet die vanlife anyway. So dit is graag iets wat ons wil doen, maar dit is nie so maklik soos wat dit lyk of soos wat baie ander vanlifers dit laat klink nie. Ja, ons wil nooit die illusie gee van social media en Instagram en al hierdie platforms het dit baie romanties laat lyk en so aan. Dit is nie, jy moet 'n baie baie groot ambisie hê. Baie groot ambisie om buite die normale forme van lewe bou of inkomste bou te probeer funksioneer. Ja, so ek het vir 'n klein rukkie Engels gegee online. Dit was net voordat ons die van gekoop, die bus gekoop het, sodat ons wou juist dit so, Nico het dit ook gedoen, maar ek het myself so al vol geboek. Michelle het baie goed gedoen daarmee. Ek was baie beïndruk met hoe vinnig sy byvoorbeeld studente gekry het. Want toe het ons gedink dan kan ons twee Engels gee waar ons ook al kom en so aan. Maar toe kom ons agter dis nie so maklik nie, want die internet waar jy kom is nie altyd van so hoë gehalte dat dit net dat die dat jy, want jy moet kan live stream en jy moet kan Zoom call met En dan hierdie moet stilte wees. En dan moet stilte Dit wees. was 'n groot ding dat jy die studente hou nie van geraas En om nie. Elon wil vir ons Starlink gee, maar ons het nog nie Ons sal Starlink dit nie. love as ons daar bo op die bus kan sit. Maar aan die positiewe kant het ons het nou 'n klein online shop begin. O ja. En dis 'n T-shirt, caps, sleutelhouers. Dis nou nog 'n aspek van een of 'n ja, van een van ons besighede. Ons sal die link in die description sit en ek sal 'n mooi screenshot hier bo sit wat vir julle Hier of hier. Hier ergens, ja, so dan julle kan gaan loer. Baie mense het al gevra hoe hulle kan ondersteun. Ja, en ons waardeer dit. So ek sit al daai besonderhede Want daar. dit Ek het nooit geweet hoe baie werk dit is, 'n voltydse werk amper om video's te maak, uit te gaan, content te create en dan om te besluit, okay, jy moet leer van hoe werk YouTube, want jy kan nie net 'n video post en dink iemand sien dit nie. Jy moet alles leer van search engine optimization, Keywords. Keywords, hoe om die content te narrate, vandag met AI, wat jy mag en nie mag in jou video's sit nie en wat in die agtergrond mag en nie mag wees nie, soos die musiek byvoorbeeld. Ons is baie lief vir musiek skryf en jy kan nie net die musiek dink AI maak die musiekie, want jy kry copyright infringement as jy nie die regte kanale volg daarop ook nie, want Suno besit eintlik dan die musiek. So ja, eindelose storie. Dis nog 'n ding. Ons kan actually vir jou 'n liedjie skryf. Dis ook op die aanlyn winkel. So ja. Punt nommer 3. Jy lewe net een keer. Tyd is nie gewaarborg nie. Jy moet jou drome volg. En dis baie waar Tas op Wiele, dis hoekom ons Tas op Wiele besluit het om te deel, want dit is so vir ons natuurlik 'n journey van leer en hoe doen 'n mens dit? Hoe doen hulle dit? So ons het gedink, soos ons stumble en sukses het of nie sukses, dis lekker om dit te deel, want dan is dit 'n deel van ons, wat is daai mooi woord, soos in dit gaan eendag ons epitaph wees. Ja. Ek kan nie die Afrikaanse woord onthou nie, ja. So vir ons is die antwoord eenvoudig op nommer 3. Ons wil die pad vat terwyl ons nog kan. Baie oulike opsomming, ja. Leef lig en Droom groot. Droom groot. So ons wil net dankie sê as julle tot hier toe nog gebly het, wil ons dankie sê dat julle gebly het. Ons wil baie dankie sê aan die hele community. Ons het nog baie paaie wat ons wil ry, plekke wat ons besoek. Ons is genooi Klein Willem toe. Dankie vir al die POP's, die parkeer op perseel. Mense bied vir ons parking aan by hulle, oornag veilige stop op hulle erf. Ons waardeer dit. Ons het 'n uitnodiging Saldanha toe gekry. Baie baie dank. Ons kan nie wag nie. En ja. So dit behoort in die volgende maand in van ons video's te verskyn. Dis 'n bietjie Weskus Weskus, en ja. Klein Williams. Ons gaan bietjie Klein Willem. Platteland in. Ja, en dan het ons drome van Cederberge doen. Cederberge, miskien Tankwa Karoo. Korrek. So ja, en ons wil net ook dankie sê aan al ons nuwe subscribers. Julle maak dit die moeite werd. Ons gee nie Ons om is lief. harde werk vir julle om al hierdie awesome footage te bring nie. So ons is lief vir julle, ons waardeer julle en ons sien julle op 'n volgende episode van Tas op Wiele. So van Michelle, Nico, en ons gaan nou vir jou hulle gou wys waar lê Poppelokkie. Pila wou nie vandag in die video wees nie. Dis warm in die Paarl. Kyk daar. Sy lê in slaap. Sê bye, Pila. Bye. Bye. Ons kom weer.